Kom ons kyk of jy weer 'n skommelsin in die regte volgorde kan pak. So hierso het ons vir geel, 'n, ons, blom met 'n punt en sien. Maar dit help regtig baie as jy hierdie klein kaartjies het om jou te help om jou sin in die regte volgorde te pak. En onthou, ons skryf nie ons sin so deurmekaar soos wat dit hier staan nie. Ons skryf hom sommer dadelik reg oor. Ek skryf dit net deurmekaar sodat jy kan hom reg weer in die regte volgorde pak. So ons weet klaar dat ons sin altyd met 'n hoofletter begin. So jy gaan kyk nou na elke woordjie en soek die woord met die hoofletter. Hierso is hy en dan sit jy hom sommer reg aan die begin. Nou ons weet ook dat ons sin altyd met 'n punt eindig. So jy gaan soek die woordjie met die punt en jy kan hom klaar aan die einde weer sit. So, nou moet jy self gaan kyk, geel, 'n, sien, watter van daai woordjies kom in watter volgorde hierso. Nou, ek sien die woordjies geel en daar's 'n blom en sien en ons. So jy kan, as jy klaar jou sin reg geskommel het, kan jy 'n prent gaan teken wat by die sin pas.